Goeiemôre broers en susters. Baie hartelijk welkom bij vanmôre se erediens. Ons word vanmôre stil met 2 Timoteus 3 vers 16. Ek wil graag vanmôre een bietjie oor waar ons as gemeente op hierdie oomblik staan en hoe die pad wat ons loop rondom die Koinonia sinode en al hierdie goedjies wil ek vir u inlig. As ons daaroor praat, dan begin ons met 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en die regter lewenswyse te kweek. So dit is die simboliek van hierdie kerse gaan vanmôre oor die woord van God wat in hierdie gemeente sentraal staan. Interessant, ek het 'n preek van Calvin gelees oor hierdie stuk waar hy sê dat die woord wat daarvan gepraat word is die wet en die profete, met ander woorde, dit is die Ou Testament, maar hy praat ook oor Christus in sy preek. Ons word stil met een respect vir die Here se woord in hierdie gemeente van ons. Uit u, deur u en tot u is alle dinge, aan u behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, daar is vir julle genade en vrede en oorvloed, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Daar is geleentheid vir die poppenkas. Rita, hier kom nog een maaikie, jylle moet plek maak. Maak plek. Maak spasie, maak spasie. Maak spasie. Maar dis ok, ek het ons harde stem. Ek jou harde stem, ja, so jy nee, gaan die... Ja, skree die hele tyd. Ja, ons gaan definitief vir die maaikies kuier vandag. Wag, ek denk jy moet gaan kyk. Ja, asseblief Emma. Dit is my beerd. Ja, dit is jou beerd. Ek sien altyd eers die uit en gaan kyk hoeveel maaikies daar is. Ah, sommer baie. Hallo julle. Is wel baie maaikies. Hey. Hallo julle. Hoe was julle week? Was jou week goed? Dit was goed gewees. Rarig. Oe, lekker. Turkie, het jy lekker week gehad? Ja, nee, ek kan nie klaar nie, Emma. Ok. Maar is lekker om julle weer te sien. Ja. Nou ek het gauw voor ons gekom, dis kom ek laat is, ek moet eindelijk jammer sê. Ek het gauw my groentetuin sy plantjies gaan water gee. Oeh, ek hou baie van groente, maat. Maar wat sy groente dink jy het Emma in haar tuin? Wat sy groente dink jy het ek in my tuin? Huh? Ja? Ja, ek het. Daar is boontjies ook, wortels en soos jy gesê het, ek het baie tomaties. En ek het tot sonneblomme geplant, want die voeltjies hou ons van sonneblom saad. Ja, hulle pik ja. Saad. Nou ja, dit is great Emma. Gaan ons later elkeen een tomatie pluk en eet. Okay, Dirkie, stop die lorie, heeltemal. Ja. Die tomaties is nog grasgroen en klip hard. Hulle gaan seker nog so 2 weke vat om ryp te raak. Nou, maar hoekom so lang, Emma? Wat gee jy hulle om te drink? Maats, wat denk jy gee ek vir my plante? Water! Ja! Water? Ja, ek gee vir hulle water, want hulle is dors. Die plantjie soek water om mooi en sterk te bly. O, so as een mens plante gelukkig wil hê, dan moet jy heel tyd kyk dat hulle nie uitdroog nie. Net so. Tjoen, maar dit klink na harde werk, Emma. O, ja, dit is. Dit is elke liewe dag wat ek moet water gee. Jy moet die hele tyd water gee. Dink net hoe dors gaan jy wees as jy die hele dag niks gedrink het nie. Maar as jy die hele dag niks gedrink het nie, sal jy dors wees. Ja. Ja. My keel gaan so droog wees. My keel sal ook droog wees. Maar ek verstaan, Emma. Maar dit laat my nou dink aan 'n stukkie wat heel aan die begin van Psalms is. Ok. En dit gaan oor 'n boom wat by die waterstrome geplant is. Wat dink jy, maat? Is dit 'n goeie ding as die boom so langs die water staan? Wacht, ek hoor nou 2 verskillende antwoorde. Denk jy, as die boom langs die water staan, is dit goed of sleg? Ja, wat is goed. Ja, dis reg. Want die water is die hele tyd daar, en dan kan die boom sommer groot raak, en baie vrugte dra. Maar, Dirkie, ja? Ek verstaan nou nie. Gaan Psalm staan nou net oor waar jy jou bome moet plant? Maats, eindelijk gaan hier die stikkie uit die Bybel, oor jou en my. Net soos plantjies baie keer water soek, raak ons hartjies ook dors, asof daar ietsie kort. Maar maaikies,
So wat gaan julle oor, want ek wonder nou nie, as ons nou so kriewelrig raak en nie weet wat om te doen nie, en ons weet nie wat om te doen om ons hartjies gelukkig te hou nie, ja. Dan wat doen jy nou? Oh, wacht, ek weet, moet ons dan... Oké, dat was nie die antwoord dat ek wil gegee het nie. Ek wil gesê het, jy moet een actiefliek gaan kyk, en dan sien jy wat die Here doen, en dan doen jy dieselfde. Is dit wat jy moet doen, Dirk? Nee. Nee? Nee, man. Dit gaan nie werk nie, Emma. Gaan dit nie werk nie? Ons weet mos al, dat daar net een plek is waar ons die regte antwoord gaan kry. En soos ons maatjie sê, dit is net in die Here se woord. Dis mos nou die Bybel, nee, maat? Oké, so geen actieflik nie. As ek julle nou reg verstaan, maak dit ons hartjies bly, as ons bezig is met die Bybel, net soos die plankies dit bly maak om genoeg water te kry. Is ek reg? Ja, dan is ons geloof soms so sterk, soos een groot boom, wat langs die water staan, en die Here van die Bybelse tyd af, tot vandag toe vir ons sorg. Ons weet dit mos nie. Dit is nogal cool, nie? Ja, maar Emma... Moet ons nie maar gaan kyk of hy tomaties nie nou al een bykie gegroei het nie. Ons kan gaan kyk, maar ek sê jou, hulle is nog groen, maar ek dink ons eers van ons maat sê, hulle moet een lekker klasie hee. Ja, jy moet een lekker klasie hee, tata maat! Bye! Kom ons staan op en ons bely allemaal saam hard op ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Ons buig ons hoofde in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie, dat ons U as ons Vader kan ken, deur Jesus Christus ons Here. Dankie Heilige Gees, dat U vir ons die Bybel gegee het, die woord gegee het, en dat die woord vir ons die rigsnoer en die hele plan vir ons lewe is. Dankie Here, dat U deur U Heilige Gees hier teenwoordig is, en Here Jesus, dat U hier teenwoordig is, deur die Heilige Gees en deur die woord, en dankie dat U met ons wil praat vanmôre. Here, ons wil, as een gemeente, wil ons vir U bid vir wysheid in hierdie tyd, waar U woord nie meer met respek hanteer word nie. Maar Here, waar dinge nie so makkelijk is, sommer net om te sê, dit is sis of dit is so nie. Daarom buig ons voor U en ons bid vir U vir wysheid, vir vanmôre se boodskap, en ook by 'n volgende geleentheid, wanneer ons as een gemeente weer saam sal praat oor hierdie saak. Amen. Ek lees uit 2 Timoteus 3 vers 14 tot 4 vers 5, Jakobus 1 vers 19 tot 27, wat vir ons sê, ons moet met dade, ons moet nie net hoor nie, ons moet doen, en Jakobus 1 vers 2 tot 8, waar het gaan oor wysheid. Maar jy bly by wat jy geleer het, en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeester was, en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Ek onderbreek net om te sê, is my verskrikkelijk lekker om hierdie versie te lees, want in 1969, toe ek belydenis van geloof afgeleid het, toe meneer Swart van Hertog Wil hierdie versie vir my gegee. So dit is vir my regtig baie kostbaar. Kom ons lees verder. Die hele Skrif is deur God geïnspireer, en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te beskry, verkeerdhede reg te stel en regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk.
Dan praat Paulus een beetje met Timotheus van 2 Timotheus 4 af. Ik beveel jou voor God en voor Christus Jezus, wat die levendes en die dooies zal oordeel. Ik beveel jou met die oog op zijn komst en op zijn koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol. Tijdig en ontijdig. Weerle, bestraf, bemoedig, die met alle geduld onderricht te gee. Want daar zal een tijd komen wanneer die mensen die gezonde leer niet meer zal verdragen. Hulle zal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bij elkaar maak, wat net zal zeggen wat hulle graag wil hoor. Hulle zal die waarheid niet wil hoor nie, en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jij in alle omstandigheden nuchter, verdra leiding, doen jou werk als verkondiger van die evangelie, voer al die plichten van jou bediening uit. Jakobus 1 vers 19 tot 27, hoor en doen. My lieve broers, dit moet julle in gedachte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, niet te gauw om te praat nie, en niet te gauw om kwaad te word nie. Een mens wat kwaad wordt, doet niet wat voor God recht is nie. Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongerechtigheid opruim wat so welig hier tier, en ootmoedig die woord aanneem wat God in julle geplant het, want die woord kan julle red. Julle moet doen wat die woord sê, en nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle jezelf. Iemand wat altijd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat naar zijn gezicht in die spiegel kyk. Hy bekyk homself en gaan van die spiegel af weg en vergeet dadelijk hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat een mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. As iemand denkt hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy in homself. Sy godsdienst is waardeloos. Echte en suiwer godsdienst voor God die Vader is om weeskinders en wedewees in hulle moeilike omstandighede by te staan en om jou skoon te hou van die besmetting van die wereld. Jakobus 1 vers 2 tot 8. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel het julle in staat om te volhard, en die volharding moet eind uit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, sonder voorbehoud en sonder verwyd, want God gee aan allemaal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Maar een mens moet gelovig bid, en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedry word. So een mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Tot sover wat die skriflesing betref, ek het gevra vir die gemeente om asseblief te bid vir vermoere, want ons wil bietjie praat weer oor die koinonia synode, wat ek in Koti bygewoon het, en dan ook oor die ringsitting wat ek in Asie bygewoon het. So bietjie verwys, ek wil toch vra, in my voorbereiding het ek achtergekom, dit is nie een eenvoudige storiekie hierdie nie, regtig nie. Maar as jy die wat nou bietjie kan Google, of in die ander ene word Bing genoem, wat kan Google of Bing, wil ek vra, om asseblief saam met my te werk, en voor te berei vir ons volgende gemeentevergadering waar ons saam gaan praat. Ek dink daar is te veel om te sê vanmôre dat ons kan saam praat daaroor, om hierdie woorde ruim huis te gaan Google of Bing en te gaan kyk, jy, daar is klomp skakels en goed wat dan opkom wat een mens kan na kyk, en dit sal beter wees, hoe meer van ons ingelig is oor hierdie goeders, hoe beter. Maar ek wil graag dan vanmôre so volledig as moontlik vir julle inlig oor wat dan hier gebeur is, soos wat het uit my oogpunt en uit die mense wat hierdie vergaderings bygewoon het, so oogpunt is. Natuurlik kan ons nie anders as om met hierdie gedeeltes in 2 Timotheus en in Jakobus die pad probeer verlig nie, want die Here se woord is vir ons
kostbaar. Die thema wat ik gekies het voor vanmôre is dan die pad wat ons heilig als gemeente loop. En ek wil eerst naar die koinonia synode verwijs. Die koinonia synode is een behoudende synode wat gestig is oor die richting wat uit die NG Kerk op die oomblik inslaan by die algemene synode. Daar was nou pas een afgelopen Vrystaatse synode waar een groot deel van die synode nogal nie eintlik graag die pad saam met die algemene synode meer wil loop nie, maar daar was nie genoeg stemme om te besluit dat die Vrystaatse synode nie meer die pad saam met die algemene synode gaan loop nie. Maar ek het sommer so 'n prentjie van die stichting van die algemene synode wat ek net sommer wil wys. Dit is min of meer hoe die vergadering ook gelyk het wat ek in Kotie bygewoon het. As hierdie mense stem vir 'n ding, en dan steek hulle nou 'n groen kaartjie op, is maar net 'n doodgewone synode. Maar dit was die stichtingsvergadering van die Koinonia synode op 4 Mei 2023. Die mense wat daar teenwoordig was, ek wil net so 'n bietjie van die streke of synodes noem. Uit ons eie Goudland synode was daar 11 gemeentes betrokke by hierdie vergadering, die stichtingsvergadering. 18 uit die Hoëveld synode. By Natal het daar net een synode sloe weggekom. 3 gemeentes uit die noordelike synode, dis die synode waarin ek 'n ruk lank ook was. Oos-Kaapland gemeentes was daar 2 en die oostelike synode, dit is die Oost-Transvaal, soos dit in die ou dae bekend was, was daar 3 gemeentes verteenwoordig en dan 9 uit die Vrystaat en 5 uit die Wes-Kaap. So ook hierdie afgelope vergadering wat ek in Kotie bygewoon het, ek het daar gevra, toe sy nou sê sy sal baie graag hier wou wees, dat sy ongelukkig, hulle gaan een bietjie weg, dat sy ongelukkig nie hier kan wees nie, hoe het sy hierdie synode beleef, was vir ons al twee baie positieve ervaring, so sy dit nogal baie sterk benadruk. Wat ons beleef het, toe ons nou by hierdie synode was, is dat die mense wat daar is, die gemeentes wat daar teenwoordig is, wil nie wegbreek van die NG Kerk af nie. Voor in die tafel op een stadium het daar 4 gemeentes gesit, waar daar hofsake aan die gang is, vanaf die algemene synode se kant af met hierdie gemeentes wat wil wegbreek van die NG Kerk af. My gevoel wat ek gekry het terwyl ons daar by die synode gesit het, is dat ek is maar bly ons het nie te vinnig gereageer nie. Ons as 'n gemeente is broos. Ons is so verskriklik bly vir hierdie bazaar. Ons het wonderlik gedoen met hierdie bazaar wat ons nou die afgelope bazaar en ons wil niks doen nie. Ek het julle ander dag gesê, van my kant af, wil ek gesonde risiko bestuur toepas. Ek wil nie onnodige risiko's neem vir die NG Kollege gemeente nie, want ons gemeente is een baie, baie brose gemeente. Maar ek wil vir julle van 'n afgetrede professor Julian Miller by die Tukkies Universiteit, ek wil vir julle so bietjie noem, lees wat hy sê. Hy noem hom 'n post-theus. Post-theus. Met ander woorde, sy theologie is na dat God daar was. Na God. Ek gaan lees wat hy sê. Ek aan die ander kant sou myself 'n post-theus noem. Dit beteken, ek aanvaar doelbewus dat daar 'n era met denkwyses en taal oor God verby gegaan het. So hierdie era wat verby gegaan het met 'n taal en denkwyses staan in hierdie boek. Dit het verby gegaan, sê professor Miller. Is 'n baie, baie netjiese man. My kollega van Waverly Oos het sy doktoraal by Julian gedoen. Hy het nou al afgetree. En dan 'n artikel wat hy geskryf het, wat hy skryf, Pantheïsme, 'n verstaan van God vir 'n nuwe tyd. So, baie gode. In Julie 2008 het hy hierdie ding geskryf, hierdie nuwe wêreldbeeld maak dit nodig om
godsdienstige categorieën te herdink en te herformuleren. Dit is geen eenvoudige taak nie, omdat al die concepten van werkelijkheid en waarheid binnen die christelijke godsdienst verwoord is op die basis van theologische wereldbeeld en zelfs die antieke wereldbeeld gevormd is. Die hedendaagse christenen aan die andere kant is toenemend bezig om te denken en besluit en doen volgens die prentjie van die integrale wereldbeeld. Ik onderbreek een oomblik, ek het mos rikkie, tot het vir my te duur geword het, een magistergraad probeer doen, en Johan Meilan is my professor gewees, is een regtige slim maniekie, hy het net so'n dik boek geskryf vir sy doktorale studie. En die eerste vraag wat hy vir my, een van die vrae wat hy vir my vra is, wat is die waarheid? En ek het hom gesê, Jesus is die waarheid. Toe hy sê vir my, as jy jou skripsie skryf, moet jy net onthou wat jy nou gesê het. As jy sê, Jesus is die waarheid, moet jy daarby hou. En ek wil nou net onderbreek om te sê, ons sê in hierdie gemeente, laat ek net stadiger praat en rustiger raak. En vir julle mooi verduidelik, ek druk niks in jou keel af nie. As ek sê, ons sê in hierdie gemeente, dan glo ek dit, dat ons in hierdie gemeente sê, Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Ek lees verder nie, die nieuwe wereldbeeld maak nie meer voorsiening vir een hiërargiese van bo na onderhantering van die waarheid nie. Die klem verskuif van een eenmaal klaar geformuleerde waarheid na een voortdurende ontdek van die waarheid. So my land het seker gehoop, ek gaan vir hom sê, ons bly allemaal op soek na die waarheid. En dis wat hy eindelijk maar Julian gesê het. Die klem verskuif van waarheidskonsepte na die proces van soeken na die waarheid. So binnen theologische taal en binnen een taal van wetenschappelijke taal, sal ek maar sê, is die woord proces verskrikkelijk belangrijk. Proces sê, ons het nie in die einde van die pad gekom nie, ons bly soek. So, dis wat hy nou so oor die waarheid dan praat. Konsepte soos onzekerheid, chaos, twyfel en teenstrijdigheid, wanneer binnen die theologische wereldbeeld alles as negatief, chaos, twyfel en teenstrijdigheid, wat so beoordeel word, word nou ontdek as betekenisvolle aspekte van menswees. Net om, ek onderbreek weer, ek en my collega het een keer so'n bykie Jukie Laas, dokter Jukie Laas van Waverly Oos gemeente, my collega was, en ons gepraat oor geloofsekerheid. En ek staan op Johannes 6 vers 47 en al die tekste wat ek vir julle oor en oor aanhaal, wat sê, dit verseker ek julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Ek glo, kind van die Here, weet, jy het die ewige lewe. Jy kry dit nie as jy doodgaan nie, jy het dit nou as jy hier sit, en jy glo in Jesus, doe sê hy vir my nie, ek het die reg om te twyfel. Nou kan julle hoor wat Julian Miller sê. Julian Miller sê, ons bly allemaal op soek na die waarheid, en dit is een van sy studenten, een baie goeie collega van my, ek het baie liefde en respect vir hom, maar hy het dit vir my gesê, net om vir julle probeer in die wereld inbring. Die postmoderne mens voel hoe dat die kettings van hom of haar afval. Die verslawing van concepte, wat van boe afgekondig word, volgens die theologische wereldbeeld, wat nou gevorm is uit die oudtijdse boek, die Bijbel, word, en ek het nou, dis nie deel van die aanhaling nie hoor, ek het nou maar net dit ingesê, word nou verbreek. So hierdie mense, die moderne mens raak vry, al die kettings val van hom af, want ek wil amper sê, soos die bladsye van hierdie boek verdwijn, en het uitgeskeer word en weggegooi word, so word jy vry. Dis eintlik wat dit beteken, wat hy dan nou sê, is ek dan nou, soos ek het verstaan. So in hierdie wereldbeeld, het die Bijbel as Godse woord eintlik nie meer een plek nie. Ja, want die moderne mens dink nie so nie. So julle sien die verskuiwing wat plaasgevind het, van waar ons die woord van die Here as gesaghebbend vir ons lewe aanvaar, vind die verskuiwing plaas na die moderne mens toe wat self eintlik die norm word. Jy besluit. So Johan Meilan, een van sy lekker sinnetjies sal wees, you decide.
Ek en hy het net Engels gepraat, want mens moet my Engels praat als op die fakulteit. Wat myself betref, wil ek maar net weer vir julle, dan net, dat daar nie twyfel is nie, hierdie ou prentjie wys, wat ek al baie mal gewys het, in die middelpunt, julle sal sien, ek gaan dit lees, God die middelpunt van my, ons lewe, persoonsbestuur, hoe ek myself bestuur, en belangrikste aspekte van my lewe, lewensbeplanning, wat die konsep is waarmee ek werk, sê vir my, jy beplan jou eie lewe, jy bestuur jou eie lewe ensovoorts, maar in die kern daarvan, so dit is die predikant wat jy op die oomblik het, is hierdie Bybel, die woord van God. En as ek praat van Calvijnse preek, dan is het goed, jy moet besef, dit wys na die Ou Testament en die Nuwe Testament. Maar wanneer jy belydenis van geloof aflê, dan sê jy, hierdie hele boek is die woord van God. Van die ou na die Nuwe Testament. Daar is baie ander boeke, apokryfe boeke en allerlei ander smart boeke, wat baie interessant is om te lees. Wat vir jou baie goeie agtergrond gee. Maar volgens die benadering wat ek volg, die woord staan sentraal, en daar is denksysteme rondom die woord, daar is allerlei goeikies wat jy rondom die woord wat jy kan gebruik. Ek noem het denksysteme, ander mense praat van filosofie, Johan Meilan, die professor wat ek gehad het, is een filosoof, bybelse filosoof nie, maar in elk geval, ek nog net een prentjie om vir julle te wys, en maak ek klaar met hierdie punt. Toe ek die eerste keer oor hierdie ding gepraat het, het ek gesê, het ek na hierdie boek van Daniel Kahneman verwys. Thinking Fast and Slow. Met een potlood kan jy weer uitvee, van Daniel Kahneman. En ek het gesê, ons moet nie haastig wees nie. Ons moet nie, as ek nou sommer een tekstie kan aanhaal, soos het dwaas in een geveg instorm met hierdie ding nie. Dit is beter om bykie stadig te dink en stadig te besluit. Die tweede gedachte, die ring, gaan baie kort wees. Op 16 September het ek in Aatsie die ring bygewoon. Ek sal, as ons die gemeentevergadering hou, Aatsie, dan gaan ek veel kans gee, maar ek wil net graag vanmorgen bykie die inlichting gee. So ek het ook gedink, ek gaan nie vir jou en Kootie vanmorgen kans gee nie, maar so vir Aatsie kans gee om te sê van die ring sitting. Maar ek dink ek en Aatsie is dit eens, Aatsie is die voorzitter van ons kerkraad, dat ons nie oorhaastig moet wees. By die Koinonia sitting, ek dink ek het ander dag vir julle gesê, daar was omtrent 15 gemeentes, wat in een baie wye area lê, wat by mekaar gekom het by die Koinonia sitting, en met ons groep, in hierdie ring is daar 3 gemeentes, moedergemeente, Sentraal en NG Collage. Ek dink nie, ek weet nie of daar nog ander, daar was College Park, mama, het jy so iets gesê? Sê weer? Ja, Vaalrivier natuurlijk, so daar is seker so 4 gemeentes in ons ring, maar as jy dan nou by die Koinonia sitting, dan in Sasol en Oralster is daar gemeentes wat by mekaar gekom het, en wat sê, hulle sal graag een ring wil vorm. Maar nou is het ongelukkig nie so makkelijk nie, want die synode, volgens die huidige kerkorde, besluit die synode oor hoe word ringe gevorm. So dit is 'n baie delikate proces. Eindelijk sou hierdie 15 gemeentes moet by mekaar kom, en allemaal saam besluit, hulle gaan vir hulle verskillende synodes, as hulle is nie allemaal in Goudland synode nie, gaan hulle vra, ons wil graag 'n ring vorm. So dit is regtig nogal 'n technische proces. Die waarde van Godse woord is my derde gedachte. So, wat sê die Here se woord? In 2 Timotheus 4, 3 vers 14 tot 15, maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vastglo. So het Dominee Swart vir Chris gesê in 1969 met hierdie versie, en dis waar ek vandag nog staan. Ek bly by wat ek geleer het, omdat ek weet van wie ek dit geleer het, en ek van kleins af die heilige skrifte ken. En ek is nou nie meer klein nie, ek lees hierdie heilige skrif eenmaal een jaar, en ek lieg nie vir julle nie, ek lees om eenmaal een jaar van Genesis tot Openbaring deur. En dit beteken vir my verskrikkelijk baie,
om dit te kan doen. En dis waarby ek bly. Ons bly by wat ons geleer het en wat vir ons kostbaar is. En dat Jesus Christus die Here is. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waardes, het Timoteus. En ek het vir julle verduidelik van Calvin en die hele skrif. En ek het nou klomp keer al hierdie Bybel opgetel. Vir ons is die hele skrif die ou en die nieuwe testament. Dit wil ek benadruk. In die gereformeerde verstaan van die woord van God is die nieuwe testament, dit is verskriklik belangrik, want daar kry ons vir Jesus. Maar jy kan, as jy die ou testament wegvat, dan vat jy die wortel weg. Dan gaan die plant dood. Want Jesus is die seun van David, die seun van Abraham. Jy kan gaan kyk in Lukas' geslagsregister, van Adam af, tot by die Nuwe Testament, waar Jesus' geslagsregister verduidelik word. Dis die ou en die Nuwe Testament is vir ons die woord van God. Dat het groot waarde om te onderrig en dwaling te bestry. En dit is maar wat ek doen. Ek gaan nie nou weer 2 Timoteus 4 vers 1 tot 4 lees nie, maar as ek nou my werk, toe ek nou hierdie verse lees, toe dink ek, dis maar my werk wat ek doen hier. Waar hy sê, ek beveel jou voor God en voor Christus, jy moet aanhou om die woord te verkondig. En solang as wat ek die geleentheid het om hier by julle te wees, sal ek dit doen. Verkeerdhede reg te stel, en ek wil net sê, ons moet bietjie stadig oor die klippe, as ons verkeerdhede wil regstel. Ek het regtig nogal baie hard gewerk om voor te berei vir hierdie preek. Ek het klomp notules van synodes gaan aflaai. Byvoorbeeld oor die huwelik, wat nou een van die groot kernpunte is, waaroor daar groot verskil bestaan, het die algemene synode in 2004 werklik waar besluit, precies soos wat in Vaalrivier gemeente beklemtoon word, 'n huwelik is tussen een man en een vrou lewenslank. 2004, jy kan gaan kyk in die algemene synode, het hulle dit so besluit. Later aan is daar ander goeders besluit, en ek wil maar net sê dat wanneer daar nou mans en vrouwens, mans en vrouwens, julle verstaan wat ek bedoel, wanneer die spul deur mekaar raak, dis nie 'n huwelik nie. Nie volgens die algemene synode nie. Dit is 'n burgerlike verbintenis. En by die algemene synode is besluit, dat dominees wat graag wil, hierdie burgerlike verbintenisse kan bevestig. So net om te sê, wanneer ons wil nie net onderrig gee nie, want dit sou Julian sê, dit is van bo af, maar wanneer ons wil onderskei, en waar ons wil bietjie gaan nadink oor die dinge, moet ons bietjie nie vinnig oor die klippe wees nie, ons gaan val. Een regte lewenswyse te kweek, nou regtig, ek het 'n hele klompie hier ingeskryf versies, maar julle weet mos nou al, Jakobus sê, jy kan nie net praat nie, jy moet doen. So, mens kan nie net hierso sit en jy luister na 'n preek, en jy vergeet hoe jy in die spieël gelyk het nie, want die preek hou nou die spieël so oomblik hier voor ons, ek sien myself in die spieël, en dan gaan ek hier uit, en ek los daai spieël, ek vergeet hoe ek gelyk het, dis maar so wat jy kan, ons nie vergeet hoe jy gelyk het nie. So die spieël wat ek die hele tyd vir julle wys in my prediking is, die spieël van hoe die Here in die Nuwe Testament en die Ou Testament sê wie jy is. En ek gaan so ver om te sê, jou identiteit is wie God sê dat jy is. Ek vat my identiteit vat ek weg net van myself af, en hoe ek groot geword het, ek het 'n hele model wat ek daaroor uitgewerk het, ek het dit al vir julle gewys, maar my identiteit is nie net wat ek van myself dink nie. My identiteit is wat die Here vir my sê oor in sy woord. Chris, dit is. Jy is 'n nuwe mens, om een voorbeeld te noem. Die ouwe is verby. Dis nie die Bybel wat verby is nie. Dit is die ouwe, die ou lewe, die ou mens.
wat jy is, Romeine 6, wat dood is, wat saam met Christus gesterf het, en jy wat hier sit, het saam met Christus opgestaan, en dit is wie jy is, dit is jou identiteit, jy is een nieuwe mens. So ons wil die identiteit, wil ons bou op Godse woord, en ons wil dit doen, ons wil dit nie net praat daar oor nie. Voorbereid en toegerus vir elke goeie werk, ek gaan sommer kort wees en sê, Efesiërs 2 vers 10 sê, jy is voorbereid en toegerus vir elke goeie werk. God het jou gemaakt wat jy nou is. In Christus Jezus het hy jou geskep, het jou weergebore, om jou leven te wy aan die goeie dade waarvoor hy jou bestem het. En die goeie dade is die gaves wat die Heilige Geest vir jou gee as 'n individu om die Here te dien binnen sy koninkryk en sy kerk. Die vijfde gedagte, waar ons bly bid vir wysheid. Die modus waarin ons as 'n gemeente, die NG Kolaas gemeente verkeer, is asof ons die hele tyd op ons knieën is en voor God buig en vir hom bid vir wysheid oor hoe om op te tree in hierdie omstandighede. Ek wil maar net weer benadruk, ek het hier geskryf, dit sal gaaf wees. As die wat kan Google of Bing die woordjies rymhuis gaan opsoek en dat ons bietjie saam daaroor dink, ek sal vir julle 'n datum gee waar ons weer as 'n gemeente saam gaan praat. En dan gaan ons meer geleentheid gee, dan gaan ek probeer korter preek en meer geleentheid gee. Maar ek het net gevoel, ek wil graag al hierdie inligting vir julle gee vanmôre oor die pad wat ons as gemeente op die oomblik loop. Ons het nie ons bande met die algemene sinode losgemaak nie. Ek en Kootie het die Koinonia sinode as waarnemers bygewoon. Ons het besluit volgende keer wil ons as amptelike afgevaardigdes van die NG Kolaas gemeente die Koinonia sinode bywoon. Die Goudland sinode is aan die kom en daar is dit ook maar altyd aan die gesels oor Koinonia en wil Goudland nog deel van die algemene sinode wees of wil hulle dit nie wees nie, gewoonlik besluit hulle wil aangaan, soos al die gemeentes, maar hier is oralster, is hier 'n groep gemeentes, 'n groot groep gemeentes wat nou agterbly. En dit is, hulle kom by die Koinonia sinode by mekaar. Soos in die Vrystaat, die mense kyk nou vir elke sinode sitting, klomp sinodes, het klomp mense wat nie meer met die algemene sinode wil saamloop nie. En hulle sit en kyk, wanneer elke sinode by mekaar kom, dan sit die mense en kyk, wat gaan hierdie sinode maak? So Goudland sinode, as hulle nou weer by mekaar kom, gaan dopgehou word. Gaan hulle nog die pad met die algemene sinode loop of nie? En ek kan vir julle nou al sê, dit gaan 'n ernstige gesprek by die volgende sinode wees. Ons kan nie anders as om Godse woord bo alles te stel nie, ons kan nie anders as om te bly bid vir wysheid tot die Here nie. En intussen doen ons in die NG Kolaas gemeente wat ons hand vind om te doen. Die dames en die manne werk hard, as daar bazaar gehou word of boeremark, dan word die wors gebraai en die pannekoeke, ek het my so verlustig om te sien hoe vinnig SJ 'n pannekoek kan draai, want sy sê, as hy so warm is, dan, en jy draai hom so vinnig, maar dit is so lekker om te sien, hoe die NG Kolaas gemeente intussen doen, wat hulle hand vind om te doen, of jy nou koek verkoop, en wat ook al, ons doen wat ons hand vind om te doen, en ons bou ons lewe, ons dade, op Godse woord, en ons bly bid vir wysheid. Ek kan nie meer as dit op die oomblik. Ek dink nie, ek kan meer as dit sê of doen nie. Ons moet mooi dink, wanneer ons gaan doen. En wanneer ons doen, moet ons baie seker wees oor wat ons doen. Amen. En baie dankie vir die geleentheid om 'n bietjie anderster as net om te preek vanmôre kerk te kon hou. Ek lees in plek van die wet, Markus 12 vers 28 tot 31. Een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan.
Toe hy sien dat Jezus hulle een goeie antwoord gegee het, vraag hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? En Jezus antwoord hom, luister Israël, die Heere ons God is die enigste Heere. Met andere woorden, Yahweh is Heere. Jy moet die Heere jou God lief hee, en ek hou van hierdie manier van sê, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, en met al jou kracht. En die tweede is, jy met jou naaste lief hee, soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Ons buig ons hoofde in gebed. Heere, soos Corrie net nou in die konsistorie gebid het, wil ons as 'n gemeente laag voor u buig en bid vir wysheid. Maar terwyl ons op ons knieën staan, belei ons u, Heere, Jezus, as die Alfa en die Omega. Dank ons u, Heere Jezus, dat u God as ons Vader aan ons voorgestel het. En dank ons u, ons Hemelse Vader, dat u betrokke was daardie dag, toe u Jezus eindelijk aan ons voorgestel het, dat het u is, wat ons na hom toe getrek het. Heilige Gees, dat het u is, wat vir ons die Bybel gegee het, en wat ons lei in die volle waarheid van die verlossing van Jezus Christus, en in die volle waarheid van die woord. En ons as u gemeente, terwyl ons op ons knieën is en bid vir wysheid, wil bid vir die genade om te bly doen wat ons doen. En ons dank u vir die geleentheid daarvoor, om nie aangeval te word as ons oor die Bybel eredienste hou nie en rondom die Bybel ons lewens wil inrig nie. Ons prys u wonderlike naam en ons stap hier uit met 'n loflied in ons harte en op ons lippe. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met julle allemaal. Amen.